dan vanmorgen, dit is die 26e van die 11e, ons is dan nou bij die derde lesing oor geestelike oorlogvoering. Het julle stoele daar achter, maar hiervoor is drie. En ons het nou, Sabbatdag het ons opgehou of geëindig bij die boek Haggai. En die boek Haggai het ons iets baie moois gesien, dat Zerubabel nou een verteenwoordiger is in geestelike en hemelse waarheid vir die eindtyd priesterbruid of gouverneursbruid, om het eerder meer duidelik te sê, want Zerubabel was die gouverneur en langsom en saam met hom was Jehoshua die hoëpriester. Dit is baie interessant dat in die tyd van hierdie boeke Haggai en Zacharia en al die boekies, kort boekies, was allemaal soort van in dieselfde tyd geskryf na die ballingskap. Nou is ons net die opvolg, Haggai loop oor in Zacharia, dit is eindelijk maar die selfde verhaal wat net verder gevat word deur Zacharia die profeet. Maar ons gaan nou na Zacharia 3 en 4 toe, want dit gaan nou vir ons aan die eindtyd eerstens kyk of ons die machtiging gaan kry om die bose vast te vat in Yeshua's naam, en dan wat gaan nodig wees om dit te doen. Nou, ons het ook Sabbatdag gelees van die sleutels van die koninkryk wat vir Petrus gegee is. En op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Nou, die rots is niks anders as die Trooster Gees nie. Want die woord rots is ook interessant vroulik in Hebreeus. En as jy die rots wil verstaan, gaan lees 1 Petrus 2 in die boek van herinnering. En dan sal jy sien dat ons huis op die hoeksteen of op die rots moet bou, en dat ons allemaal klein stene of klein klippe, klip en steen in Hebreeus dieselfde woord, is in hierdie geesteshuis. En dit is toch waarmee ons bezig is, dit is toch waarmee die boere, hulle het wel gesê ons hulle huis bou, en hulle het nie mooi verstaan nie, want hulle was nie baie diep in geestelike en hemelse waarheid ingewy 180 jaar gelede nie. Maar ons weet nou, as ons terugkyk na daar die belofte, dat ons een huis sal bou, en dat het uiteindelik een volk sal wees. Maar volk vol van stene, waarin jy en ek ons eerste taak is, om ons stene recht te kry voor hom. Ons stene is ons hart, dus hoekom ons ook een klipwiel het, waar ons klipharte gaan neerle, in ruil vir een geestelike hart of hart van vlees. Nou lees ons in Zacharia 3:1, daarna het hy, dit is nou Zacharia, sien al die dinge, hy profeteer en skryf dit neer, het hy my Jehoshua die hoëpriester laat sien, terwyl hy voor die boodskapper van Jahwe staan, en die Satan aan sy rechterhand staan, om hom aan te kla. Moet nou mooi onthou, dat Satan in hierdie vergadering is. Jehoshua stel voor die priesterskap, wat ons van Jehoshua, Yahweshua kry, Yahshua die verlosser, aan die einde van die tyd, en hierdie profesie dan ook in vervulling gegaan, in die tyd van Yeshua's komst, maar nou aan die wederkomst gaan het weer in vervulling. Toe sê Yahweh aan die Satan, mag Yahweh jou terechtwys, o Satan, ja, mag Yahweh wat Jerusalem verkies het, jou terechtwys, is hierdie een nie een brandhout wat uit die vuur geruk is nie? Nou, hoe sal vader so snaaks praat? Die enigste manier hoe hierdie vers recht verstaan kan word, dier ons wat nou al die eenheid van die Vader sy innerlijke werking verstaans is as volg. Toe sê Yahweh Gees, Yahweh Ruach aan Satan, mag Yahweh Vader jou terechtwys, o Satan, ja, mag Yahweh die Vader wat Jerusalem verkies het, Jerusalem is die Gees, dis die leer, dit is die nieuwe Jerusalem wat neerdaal na ons toe, jou terechtwys, is hierdie een nie een brandhout wat in die vuur geruk is nie? Is elkeen van ons nie een brandhout wat in die vuur geruk is nie? Of is jy gebore met die gouden lepel van geloof in jou mond toe jy uit jou moeder uitgekom het? Nee, allemaal van ons het een pad waar ons verkeerd geloop het. Al was het dan net een verkeerde kerk, wat eindelijk deesdae, as ek terugkyk, is om in een verkeerde kerk te wees,
is baie erger as om in een verkeerde kroeg te wees. Mm-hmm. Want die minstens die ou in die kroeg weet hy is verkeerd, maar die ou in die kerk dink hy is reg, en jy kry hom nooit reg. Mm-hmm. En Joshua, elkeen van ons, was bekleed met vuil klere, terwyl hy voor die boodskapper staan. En so was hierdie Joshua 2000 jaar gelede, al die apostels en priesters, wat maar ook ingekom het, met verkeerde leerstellings, en nie, nie verkeerd nie, hulle was in die ou bedeling, hulle was in die ou verbond. En Joshua moes hulle oorbring na die nieuwe verbond, hy moes hierdie vuil klere moes uittrek, want die klere het vreselijk vuil geraak door omtrent 1500 jaar se leens en bedrog in die tempel. Daarop het hy aangehef en gesê aan die wat voor hom staan, neem die vuil klere van hom af weg. Toe sê hy vir hom, kyk, ek het die skuld van jou ongeregtigheid weggeneem en ek beklee jou met feestklere. Feestklere is synoniem vir bruidsklere, want dis die feest waarvoor ons allemaal uitsien of na uitsien, is die bruiloftsfeest. So nou kan jy sien die vuilklere het niks te doen met klere. Die kleed is die sondekleed wat aan Joshua vastgeklou het. En hier bevestig hy die kleed of die vuilklere is die skuld van jou ongeregtigheid. Of vertaal wat julle beter verstaan, ek het jou sondes weggeneem. Dis vergewe, vergeet, dit bestaan nie meer nie. Een mens wat oorgaan na die ander lewe toe, as hy sterf en hy het Joshua nie, en hy het nie vergifnis gekry vir sy sonde op aarde deur daarvoor te vra en te bely en Joshua te erken as een wat dit kan doen vir hom nie, hy gaan met 'n begrafplaas vol sondes aan 'n kant toe. En Vader wys dit in die boekie van die hel tot die hemel vir Robert Bloom, toe sien hy langs sy huis, sy innerlijke huis, is 'n geweldige begrafplaas. Toe sê van, maar wat is hierdie ding wat so aan my behoort? Toe sê Joshua, gaan kyk. Toe maak hy een graf oop, en toe herken hy die sonde wat hy gedoen het, en so met al die ander grafte. Elke graf is jou sonde, en jy gaan saam met die ander kant toe. En het kleef van jou. En baie interessant is dat waar jy by ander mense kom, weet allemaal ook van jou sondes. Dis nie meer een geheim nie. So, alles wat jy gedoen het, openbaar Vader aan die ander kant. Nou kom ons gaan aan. Daarop sê ek, laat hulle een suiwer tulband op sy hoofd sit. Ok, hy het nou skoon klere gekry, nou kry hy een hoofbedekking. En hulle het die suiwer tulband op sy hoofd gesit en om die klere aangetrek, terwyl die boodskapper van Jahwe naby staan. Nou daar regsbo is 'n bietjie klein, is 'n prent van 'n hoëpriester, maar julle kan maar net op die internet gaan kyk, en dis al sy klere, die borstas en die toemim en die oorim, en dan die tulband. Nou, dis baie belangrik dat Joshua, wie dan nou die priesterbruid is, sê die Babel wat die koningsbruid is, of kom ons noem dit dan die koninginsbruid, want die bruid is toch vroulik, dat beide van hulle sekere, kom ons maar sê, beklee word met sekere wapens, want dis eintlik wat het is, geestelike wapens. En hier het ons nou een tulband, wat op sy kop gesit word. Nou dan moet ons teruggaan na Exodus toe, om te gaan kyk in Exodus 28:36, wat beteken die tulband. Maar voor ons daarin kan gaan, moet ons eers kyk, wat symboliek, die symboliek vir Sion is, in die skrif. En daarom gaan ek nou eers na Klaagliedere 4 toe vers 1. En daar klaag Jeremia, ach, hoe is die goud verdonker? Die suiwer goud verander, die stene van my apartheid weggegooi op die hoek van al die strate. Dit is hoe dit in die oorspronklike Hebreeus staan. Vers 2, die kinders van Sion, die kosbares, wat teen fyn goud geskat was, ach, hoe is hulle gereken soos erdekruike, die werk van pottebakkers hande. En dan gaan die skrywer van Jeremia self, gaan hy verder, en hy kla oor niemand kos gee vir hierdie kinders nie. Maar die belangrike is hier, is dat Sion, die kinders van Sion is die fyn goud. En wanneer jy in die Bybel van goud lees, asseblief moet nie lees van geld nie, want dit het bitter min daarmee te doen. Goud is die kinders van Sion en silwer is die woord van Jahwe.
So hierdie wat ons nou lees, word ook as silwer geskryf. Nou, as dit dan so is, kom ons lees dan Exodus 28:36. Verder moet jy 'n plaat van suiwer goud maak, dis nou vir die hoëpriester, en op hom graveer, soos op 'n seelsteen uitgesny word, apartheid aan Jahwe. Sien julle hoekom hulle die woord apartheid moes verdoesel met 'n simpel woord heiligheid? Holiness, wat iets te doen het met hello, en hello is die dingetjie wat jy op al die preentjies in die Rooms-Katoliek sien, wat 'n sonaanbiddingsteken is. So vir hulle het 'n apartheidsmens, of iemand wat hierdie steen op sy voorhoof het, wat staan apartheid aan Jahwe. Nou sê hulle, it is holy. En dan het hulle enige ander beskrywing van holy wat hulle pas. Ek het dit al baie gesê, om heilig te wees in die sisterskerke is om net so lang gesig te hê. Om heilig te wees in die Pinksterkerke, dan moet jy op en af spring, hande klap en tekeer gaan. Dan is jy heilig. En as jy nie in tale kan praat, is jy nog nie heilig. So, hulle het van heiligheid 'n ding gemaak wat hulle kon plooi en pas vir verskillende kerksituasies. Maar die woord in Hebreeus is baie duidelik. Godesh, Godash, daar's verbuigings daarvan, maar dit is apartheid. Daar's niks anders nie, set apart. Dit is die Engelse beskrywing daarvan. En ons het dit moes regstel. Want as ek vir jou sê, wees heilig, dan kan jy enige iets, as ek nou vir julle allemaal sê, jy moet heilig wees, sal die karismate een kant een gedachte en die ander sisterskerke mense een ander gedachte. Maar as ek vir jou sê, wees apart in jou geloof en in jou gees, dan weet jy mos, jy gaan nie Satan innooi nie. En dis waar oor die vorige lesings gegaan het, dat die oomblik wanneer jy nie apart gestel in die liefde is, dan kom 'n gees van waarsêry oor jou. Die oomblik wanneer jy eie sinnig vasklou aan ander doktrines, sê Samuel vir ons in 1 Samuel, dat dan 'n bose gees begin werk in jou. En daarom in alle kerke wat nie apartheid bedryf, of apartheid bevorder, of apartheid verkondig nie, is dit 'n demoon, 'n godsdienstige gees wat daai kerk dryf. En dit sê ek vandag. En ek sal nou maar die punch vat, maar ons kan dit bewys. Want wat het hierdie kerke wat nou so wegbeweeg het van die orde van Vader, wat het hulle ooit vir hulle volgelinge bereik? Behalwe dat hulle mense gesaai lê in hulle plaashuise, vermoor, verkrag, besteel. Hulle volgelinge en lidmate word beroof en besteel op elke hoek van elke straat omtrent deesdae. Waar is hulle krag, die byt van hulle geloof? Waar is die tande van hulle geloof? Hulle moet mos tog, as jy optrek na so 'n tempel toe, dan moet jy tog sekerlik, nadat jy op 'n klomp geld vir hulle gegee het, moet jy waarde vir jou geld kry, as jy dan 'n waarde vir niks anders te gaan kry. Maar hulle bring nie die mens by die een wat jou beskerm nie, hulle bring nie die mens by die een wat saam met jou in jou kar ry nie, wat saam jou in jou huis is wanneer jy die deur toesluit vanavond nie, hulle bring jou nie by hom nie, want hy is die enigste ene wat mag en krag oor engele het, en engele is die wat gestuur word om na ons te kyk en te beskerm. So, asseblief kyk na hierdie goed, en jy kan nie beskerming kry as jy nie apartheid, in apartheid leef nie, jy kan nie beskerming kry as binne in jou huis een voorvader gees aanbidder werk of slaap nie, of binne in jou erf voorvader gees aanbidders, of wat se ander afgods aanbidder daar is. Jy kan nie apart wees nie, en as jy nie apart is nie, dan draai jy ook nie hierdie tulband nie. Nou sê in 28:37 van Exodus, en maak hierdie plaat dan nou vas aan het koningsblou toukie, so dat hy aan die tulband kan wees, aan die voorkant van die tulband moet hy wees. So moet hy dan op die voorhoof van Aaron wees, en so moet hierdie dan in die gees ook aan elkeen van ons voorhoofde wees, as ons sê, ons is sy bruid. So dat, hoekom moet dit daar wees, Aaron die skuld kan dra met betrekking tot die aparthede wat die kinders van Israel sal apart stel. Al hulle apart gestelde gawes,
En hy moet voortdurend op sy voorhoof wees, dat hulle voor die aangesig van Yahweh welgevalle mag vind. So hier is een baie, baie krachtige bewys dat die bruid aan die eindtijd, wat door die Aaron stelsel voorgestel word, die tulband sal moet dra van koningskap en priesterskap. Aan die tulband sal hulle moet in die geest die kinders van Sion dra, ewiglik voor hulle aangesig, sê Vader, voor sy aangesig, en daar moet staan apartheid aan Yahweh of gewyd aan Yahweh, maar dit beteken precies dieselfde. En so moet jy self aan Vader apart gestel wees vir hom, en dit is toch logisch, een bruid mag nie voete hê wat rondloop nie, sy mag nie oë hê wat rondkyk nie. Een bruid het net haar oë gefokus op haar man. Daarom is die bruid volkome apart. Een goeie bruid is totale apartheid. En dit is dan wat die bruid dan doen om in te tree by haar bruidegom vir die kinders wat die aparthede vernietig het. En dit is een baie, baie groot werk. Dit is een baie verantwoordelike werk. En dit is wat jy moet bereid wees om te kan doen as jy jouself sien as voornemende bruid. Ons gaan aan in vers 6 van, ons is terug by Sagaria, as jy denk, dit is maar net oor die feestklere wat nou aangetrek word met die tulband. En die boodskapper van Yahweh het Joshua plegtig verseker en gesê, so sê Yahweh van die skeppingsleermag, as jy in my weer wandel, en as jy my verordening onderhou, dan sal jy my huis bestuur, sowel as my voorhoewe bewaak, en ek sal jou vrye toegang verleen onder diegene wat hier staan. Nou eerstens, wie staan daar? Joshua die hoofpriester staan daar. Daar staan nog een engel van Vader daar. Wie hy is, weet ons nie, maar heel moontlik Michael, want hy is die strijdengel aan die einde. Maar dan staan daar nog een, Satan, aan sy rechterhand. Heel goed, eerste vers van Sagaria 3. So hier die man, as hy die rechte geestelike bekleding het, man en vrou, kry hulle dan vrye toegang tot die Satan. Vrye toegang om hom te bind, te ontbind, te verdryf in die naam van Yeshua, in die naam van hulle bruidegom. Watter weer moet ons wandel? Yeshua sê dit, ek is die weg, die waarheid, en die ewige lewe. Die weg is die liefde. Daar is nie een ander weg nie. Is die weg van die liefde en die waarheid. En deur daar die weg te volg, kom jy in die ewige lewe, dan kry jy die krag. As jy my verordening van die liefde onderhou, want Yeshua het gekom, en hy die hele wet ondergeskik gestel aan die liefde, deur te sê, toe hulle hom versoek het om te vra, wat is die groot gebod? Toe sê jy met jou vader lief en met jou hele hart, siel en verstand. En jy met jou naaste, jou volksgenoot, volgens Leviticus 19:18, die naaste is die volksgenoot, lief en met jou hele hart, siel en verstand. Dit is die verordening. En alles anders hang nou aan hierdie twee wette van die liefde. Is nie tot niet nie. En dan sal jy my huis bestuur, is dit toch nie wat een vrou se werk is nie, jy is een bruid, kort, nachtlang, en dan moet jy sy huis bestuur. Die huis is die huis van Yeshua, dit is die huis van 1 Petrus 2, dit is die huis waar ons voorvaders een gelofte gemaakt het, wat ons nou die geestelike vervulling daarvan moet laat gebeur, namelijk een huis tot sy eer sal stig, inhoud van die 1838 gelofte, van 16 December. Die voorhoewe is die mense wat nie in die huis is nie. Maar dit moet ook bewaak word. So ons moet ook vir hulle bid. Nie net vir hulle wat in die huis is nie. En dan sê hy, as ons dit doen, dan gee hy vir ons die krag oor Satan. Hoe kry ons dit? Deur dat ons in geloof met hom die magte oproep en hy engele stuur om dit te laat gebeur wat jy en ek vra. Waarom moet die mens dit doen? Vader, kom ons net so wel sy engele stuur, hulle weet toch baie meer as ons wat die aangaan, ons sukkel so om
uit te kom by goeders. Vat baie keer vir ons jare om by goed uit te kom. Jy sien wat omdat jy as mens, wanneer jy en ek die mond van Vader is, is dit glad nie veroordelend vir ons naaste. Maar as Michael die woord is, of Raphael, of Gabriel, die engele, en hulle spreek een woord uit, dan kan die mens nie daarteen gaan nie. En dan word die mens gedwing, en as hy gedwing is, of gedwonge is, is hy nie meer vry nie. En as hy nie vry is nie, kan hy nie die koninkryk beërwe nie. So sien jy hoekom Vader nie die engele kan kry, hy kan sy pinkie lig en dan kan die engele al die mense in engeltjies verander. Dis niks, hy haal nie die bose deel uit sy siel uit. Maar wat nou? Nou het ons een klomp robotte op die aarde. Daarom moet dit van die mens afkom, deur die mens. En die ander groot wonderding is, as hy dan nie luister, is hy ook nie geoordeel. Maar as die engel nou hier inkom, en hy staan hier voor ons en hy doen een wonderwerk, hy sit my sussie daar sy arm terug. Almal sien dit. Hier loop hy uit, ag, hierdie ouse geloof staan my nie aan. Dan het jy gelaster teen die werking van die Heilige Gees, en dis onvergeefbaar. Dan sterf jy in die Gees. En dit wil Vader toch glad nie hê nie, want jy is dalk net in jou dwaasheid vastgevang. So daarom sal alles baie rustig gebeur op maniere wat die mens wat glo sal sien Vader se hand is daar, maar die ander sal nou nie hulle self in die hel in oordeel met losspraak. Dit is hoekom hy dit so doen. Vers 8, luister toch oor Joshua, jy wat die hoëpriester is, jy en jou vriende wat voor jou sit, ja, wondertekens is hulle, want kyk, ek sal my knecht die spruit laat kom. So hier profeteer Vader deur Zacharia van een einde van die tyd, waar een hele klomp mense, Joshua en sy vriende, wat allemaal dan diezelfde titel hoëpriester, en sê die Babel sit ook daar, want hy is die goewerneur, of hy verteenwoordig die koningskap, Joshua die priesterskap. En hy sê, ek sal Joshua laat kom, maar aan die einde van die tyd weet ons ook, dat die trooster gees haarself sal openbaar, want die trooster gees is een met Joshua, Joshua die mannelike pool, die positieve, en die trooster gees die negatieve, die vroulike pool, wat aan die einde van die tyd geopenbaar sal word, om een te word met die bruid. En dan sal die bruid klere kry, klere word altyd deur die gees aangetrek. Ek vat weer na die voorbeeld, het julle al ooit by een bruilof, was julle by een bruilof, waar die bruidegom die bruid aantrek? Nog nooit. Ach, sit net daar af, want nou sit allemaal vir die telefoon en kyk. Vraag julle weer in die oggend om die goed af te sit, asseblief. Nergens trek een bruidegom die bruid aan nie. Die bruidegom se moeder trek die bruid aan. Of die bruid se moeder. Maak nie saak nie, die gees is dit allemaal een. Maar dit is die gees wat die bruid aantrek, en dit is die gees wat met ja praat, die so heel voor in vers 2 van hoofdstuk 3. Mag Yahweh jou terechtwijs, want hy sê daar, Yahweh sê aan Satan, die gees preek oor die Vader. En nou sê hy in vers 9, kyk, die steen wat ek voor Joshua neergeleg, op die een steen is daar 7 oë, kyk, ek sal haar gravering oopmaak, spreek Yahweh van die skepingsleermag. Ach, asseblief, kan jy maar uitgaan. Alles is op die pad. En ek sal die skuld van ongeregtigheid van hierdie aarde op een dag uitdelg. Ga nou maar weer die vers lees. Want kyk, die steen wat ek voor Joshua neergeleg, kan ek nou sê aan die einde van die tyd, kyk, die Gilgal klipwiel, wat ek voor die priesters en konings bruid neergeleg, op daar die klipwiel is daar 7 oë. Nou die 7 oë word vir ons verduidelik, en ek dink in konings, dat dit die 7 geeste van Vader is, eindelijk die 7 engele, wat rondgaan. Is daar die 7 kandelare, dis daar die 7 eigenskappe wat verseel is. Dan sê hy, kyk, ek sal die gravering oopmaak, die verseeling sal hy oopmaak.
So hy sal die geeste laat uitkom, spreek Jahwe van die skeppingsleermag, en dan sê hy, sal ek die skuld van ongeregtigheid van hierdie aarde op een dag uitdelg. Dit is wat hy opgerig het aan die einde van die tyd. Daar is baie verdere verse, ek het net 'n paar geneem oor hierdie klipwiel wat baie duidelik is, die kandelaar word beskryf, al die dinge wat ons nou weet, en daar is lesings daaroor gegee. In die dag spreek Jahwe vers 10, dis nou aan die einde van die tyd, spreek Jahwe van die skeppingsleermag, sal julle mekaar uitnooi onder die wingerdstok en onder die vye boom. Die wingerdstok en die vye boom is die 10 stamme en die 2 stamme, word vergelyk met wingerd en vye boom. En dit is dan ook die gees, want bome is ook 'n gees. En dit is dan die gees, die trooster, wat vir ons oopgemaak gaan word. Al 7 daardie geeste gaan toeganklik gemaak word vir ons. En wat in hierdie afgelope jare gebeur het. Want voor 2008 het ons nie geweet van die 7 geeste. Ons het geweet van die kleure van die reënboog. Dit is alles aan ons geleer deur die gees. Al hierdie dinge is die steen wat se gravering oopgemaak is oor die afgelope 10 jaar. Eintlik nog langer terug met die skryf en die daarstelling van die boek van herinnering vir die eerste keer het hierdie dinge ook duidelik geword. Ons gaan aan 'n stukkie in hoofstuk 4 vers 6. Toe antwoord en hy sê vir my, dit is die woord van Jahwe aan Zerubabel. Namelijk nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees. Sê Jahwe van die skeppingsleermag, wees jy groot berg, voor Zerubabel sal jy tot 'n gelykte word, en hy sal die hoofsteen tevoorskyn bring, onder uitroepe van barmhartigheid, barmhartigheid vir haar. En dit is presies wat nou aan die einde van die tyd vir ons gegee is. Vader het hierdie klipwiel opgerig in die gees. Vergeet nooit dat dit nie 'n klipwiel in die gees is nie, maar dat die klipwiel net 'n afbeelding is, soos wat die tabernakel 'n afbeelding was van die godheid. En in die geestelike is hierdie klipwiel 'n massiewe wind, 'n orkaan wat draai in die liefde en wat mense soos brandhoute uit die vuur van hulle eie liefde en uit die vuur van valse leringe ruk hulle uit binne in die vuur in. En ons wat daar deel is, wat reeds binne is, ons wat die Zerubabel Joshua belofte het, ons wat die tulband het of dit wil dra, laat ek dit eerder so sê, want as jy in die klipwiel is en jy's laks of jy's maar net passief, dan kan jy ook nie eintlik kla as niks met jou gebeur nie. Jy moet aktief besig wees om brandhoute uit die vuur te ruk. Aktief besig wees om mense se lot te verbeter wat deur al hierdie dinge wat plaasgevind het oor die afgelope 40 jaar om 'n verandering te probeer maak. En dan sê hy hierdie groot berg. Wie is hierdie groot berg? Dis Satan. Dit is die groot berg wat voor ons lê. As ons net dink aan ons land en ons dink wat gaan aan. Hoeveel van hulle is daar, hoeveel is ons? Kyk hoe steel hulle hierdie land, wat gaan oorbly? Gaan Efkom nog oor 'n maand werk? Gaan daar nog dit wees, gaan daar dat wees? Want ons sien hoe alles tot niet gaan. Wat gaan van my kinders word in hierdie vieslike skole, waar niks meer geleer word nie, niks van belang in elk geval nie? Dit is die berg wat voor ons lê. En hy sê, Zerubabel, wat saam met Joshua en sy vriende daar is, hulle gaan veroorsaak dat hierdie berg gelyk word. Of anders te gestel, die bruid gaan sorg dat dit gedoen word. Want Joshua sê aan die einde van die tyd, of gedurende die 2000 jaar het hy deur die mens gewerk, maar aan die einde van die tyd gaan hy deur sy bruid werk. Hy het etlike plekke gesê. So as jy dan jouself deel vorm of voel van Sion, die uitverkore goud, as jou goud nog nie verdonker is nie, is jy gereed om opgeneem te word in die bruid. En dan sal al hierdie klere vir jou aangetrek word. Jy sal die gesag en die mag kry van die tulband om jou
medevolksgenote in Sion te verlos, en jy sal hierdie berg skuif, en dit sal nie met kracht of geweld gebeur nie, maar deur my gees. Soos wat ons in die afgelopen tyd begin bid, en krachtig in die gees teen Satan staan. Maar ons doen dit als in die liefde. Want Yeshua sê in die nieuwe Bijbel, dat die gees nie deur wapens van massavernietiging werk nie. Onthou dit nie. En Vader kan massavernietiging nou bring, wat het hy met Sodom en Gomorra gedoen? Hy wil wat het hy met Noagse vloed gedoen? Massavernietiging, maar hy gaan nie so werk nie. Want hy moet die koring uithaal, en die koring moet in die skuur kom. Ja, Miel? Could you explain to us then about the word holy, how it actually means part? When we say our Father's prayer, and it says, thy name, the hallowed name, be thy name, or holy be thy name, would it be incorrect then? Or if we say apart is thy name, would that be correct? Ja, dit is hoe ek in die boek van herinnering is, so ek het nou nie die vers oor my nie. Maar holy, as jy dit uitspreek, en die betekenis wat die vertalers aan het gegee het, is dit met sonaanbidding te doen. Maar as jy daarom nou ook weet wat het is, ek gaan nie sê dat as jou hart nie reg is nie, en jy nog nie verkeerde woorde, omdat jy nog nie kennis het nie, dat jou gebed dood is nie, ek gaan dit nooit sê nie. Maar die groot ding is, as jy nou eers eenmaal tot die lig gekom het, wat doen jy dan? Want dan weet jy. Maar dit is so apart gestel is u naam. Of daar is een mooi woord in Afrikaans, wat dieselfde beteken is, gewy. Gewy beteken ek is gewy, maar is nie, is nou nie iets anders, dit is net een kant gestel. Ek wy myself aan die werk van die Vader. Ja. Dit is eintlik wat dit beteken, is ook recht. What would you then call the Holy Spirit? Die gees van apartheid. Die gees van apartheid. Ja, ek wou dit die apart gestelde gees, ek was die een wat die besluit moes maak in die boek van herinnering, en Vader het my elke keer sê, jy sal die naam apartheid gebruik. En toe ek die woord in Jesaja 29 lees, dat jylle gehaat sal word dier die hele wereld terwille van een woord, toe besef ek, dis die woord wat ek in die sin, want een mens kan hom versag, jy kan sê apart, een kant gestel, gewyd, wat is die ander woord, afgesonder, as hele klompie woorde wat jy kan gebruik, maar dit was die opdracht, nou ek het maar die opdracht uitgevoer. Apartness, nou in teendeel die woord apartheid, en is in alle tale vandag, apartheid, apartheid, het klink nie uit, H-E-I-D nie, maar H-A-T-E, heid, dit is hoe hulle dit gemaakt het. So mense nooit gedink dat Hendrik Verwoerd toe hy die apartheid ingestel in die land of kom ons sê dit een wet en het een parlement gemaakt het nie, dat het so dier die wereld so gaan nie, maar dit moes ook so wees. Ja. Dit moes so wees so dat die mens kan kies. Dankie.